Graad 4. Vandag ons gaan praat oor werkwoorde. Inleiding, die werkwoorde. Ons sal begin om te sê wat is werkwoorde. Hier is die definisie. Werkwoorde in Afrikaans is woorde wat in aksie, in 'n sin aandui en maklike manier om te onthou wat 'n werkwoord aandui is die eerste deeltjie van die woord, werk. Werk is iets wat ons doen as mense, daarom dit is 'n doenwoord. Woorde soos loop, eet, speel, is baie woorde. Hier is 'n paar prentjies soos aksiewoorde, lees, skryf, jy staan, jy speel, jy sit, jy lees, jy eet, jy slaap. Typies werkwoorde, selfstandige werkwoord, kan alleen in 'n sin staan, soos hy op dater die wiki. Helpwerkwoorde help die selfstandige werkwoord. Voorbeeld, die vrou het die wiki opgedaar die verlede tyd aan. Infinitief, waar die werkwoord na om te gebruik word, soos om te swem is lekker. Hier is 'n anderste prentjie. Sit, kyk, swem, slaap, staan, loop. Ons doen werkwoorde elke dag en in simpel woorde is 'n aksie.